Μακτύ, Λόρα. Μακτύ. Τι. Weet jy hoe om die yskas oop te maak? Ja. Kom maak oop. Pieter, jy gaan eers bietjie by papa se flight sim. Nee. Is dit? Help, mama gaan jou nie help nie. Weet jy hoe om die yskas oop te maak? Wil jy peer hê? Peer. Peer. Wil jy piesang hê? Piesang. Nee, 'n peer of 'n piesang? Of wil jy papaja hê? Papaja. Wat wil jy, 'n peer? 'N peer. Ha, wat wil jy? Piesang. Papaja. Peer. Haal vir jou een uit. Haal hom uit. Moet mama jou help? Help. Hierso is hy naby. Haal hom uit vir jou. Daar is hy. Bring hom, dan kan jy hom eet, hoor. Kom, bring hom. Bring hom. Maak toe die yskas, hoor. Maak toe, druk hom. Laat hy toe maak. So, kyk vir mama wys vir jou. Kyk, mama wys vir jou. Toe.